Robin het nooit beplan om meer as 2 dekades in Oos-Afrika te spandeer nie. Sy was oorspronklik van die Verenigde State en het groot geword met 'n oopkop benadering tot die wêreld. Sy het in Engeland studeer, later in China en Roemenië gewoon, waar sy haar man ontmoet het. Nietemin was Kenia nooit deel van haar planne nie. Nadat Robin gegradueer het, het 'n vriend van haar wat by Maxwell Adventiste Akademie werk, haar uitgenooi om daar te kom skool gee. Die geleentheid was aanloklik, maar die tydsberekening was nie reg nie. Robin en haar man het nee gesê, oortuig dat hierdie deur finaal toe was. Ons het die posisie van die hand gewys en ek het gedink dat ek 'n eens in 'n leeftyd geleentheid verloor het. 2 jaar later tydens 'n seisoen van verandering en onsekerheid in haar lewe het Robin toevallig gaan kyk na 'n ou e-posadres wat sy selde gebruik. Daar was nog 'n boodskap van dieselfde vriend wat haar uitnooi om skool te kom gee by Maxwell. Hierdie keer het die paartjie nie 2 keer gedink nie. Hulle het beide gevoel dat hierdie die pad was waarop God hulle wou lei. Dit het baie gevoel asof God klaar alles op hierdie pad vir ons georganiseer het. Robin gee nou al vir meer as 20 jaar skool by Maxwell Adventiste Akademie, waar sy studente bystaan deur seisoene van groei, swaar kry en ontdekking. Die mees betekenisvolle belonings word dikwels eers jare later gestien. Studente wat eers die infrastruktuur en verwagtinge van so 'n inisiatief teëgestaan het, ontwikkel dankbare harte. Robin meld een spesifieke student wat nie van 'n Adventiste familie was nie. Hy het 'n baie rowwe agtergrond gehad. Sover ek verstaan het, was hy betrokke by dwelms en slegte dinge. Maar tog het hy een van ons grootste geestelike leiers op kampus geword. Hy het geblom en gegroei en gefloreer. Almal het hom gerespekteer. Hy sou dikwels opstaan en praatjies gee en dinge deel oor sy lewe. Uiteindelik is hy ook gedoop. So ja, sy storie is so aanmoedigend, omdat dit wys watter tipe verandering plaas kan vind wanneer studente die geleentheid gegee word om Christus te ervaar en hom te sien vir wie hy werklik is. Robin se lewe as 'n sendeling het opoffering geëis, om ver van haar uitgebreide familie te lewe, haar kinders oor see groot te maak en 'n onsekere lewe te omhels. Tog is sy oortuig dat God deur dit alles, in alles teenwoordig was. Deur die dekades het Maxwell duisende jong mense voorberei om predikante, onderwysers, gesondheidswerkers en leiers wat Jesus se liefde wil deel te word. Sendeling onderwysers soos Robin is sentraal tot hierdie sending, deur daagliks in die klas 'n voorbeeld van geloof, integriteit en diensbaarheid te stel. U getroue ondersteuning van die sendingoffergawe help om hierdie bediening moontlik te maak. Elke geskenk versterk skole soos Maxwell Adventiste Akademie en stel sendeling onderwysers soos Robin in staat om 'n ewige impak te maak. Dankie dat u sending ondersteun. Te danke aan u kan die boodskap van hoop voortgaan om jong verstande en harte in die Oos-Sentrale Afrika divisie te vorm. Een klaskamer op 'n slag.